Vandag se Bybelstorie gaan oor moed. Nie die soort wat jy in 'n superheldpak kry nie, maar die soort wat in jou hart groei wanneer jy op God vertrou. Daar was 'n reus genaamd Goliat en almal was bang vir hom. Maar toe kom Dawid, 'n jong seentjie met 'n klein slingervel en groot geloof. Groot reus, so groot soos 'n kombuis met bene. Of soos 3 giraffes op mekaar gestapel. Ek sou 'n trap nodig hê net om hallo te sê. Goliat het die Israeliete gespot. Elke dag het hy geskree: "Gee my iemand om mee te veg." Maar niemand wou dit doen nie, tot Dawid, 'n jong skaapwagter, op die toneel verskyn het. Wag, 'n skaapwagter? Het hy 'n wolf gevang met 'n marshmallow of wat? Nee, Benny, hy het sterk vertroue in God gehad en hy het gesê, ek sal teen Goliat veg. Dawid het nie 'n swaard gehad nie. Hy het net 5 gladde klippe en 'n slingervel gehad. Hy het geweet God sou hom help. Klippe? Ek het klippe gebruik om my boetie se sokkies weg te hou, maar nie om reuse te klop nie. Ek sou 'n koek bak en dit gooi. Dalk sou die reus dit eet en vergeet om te beklei. Dawid het geglo in God se krag. Hy het gesê, God sal my help. En met een klip het hy Goliat verslaan. Hy het hom gegooi reg tussen die oë. Boink, daai reus het plat geval soos 'n nat toebroodjie. En Dawid het nie eens 'n superheld kostuum aangehad nie, net geloof. God gebruik nie altyd die sterkste of die grootste nie. Hy gebruik die wie geloof het. Dawid het gewys dat as ons op God vertrou, hy ons sal help met ons reuse probleme. Ek het ook reuse probleme, soos wiskunde. Maar miskien moet ek eers 'n klip van geloof gooi. En 'n klip van gebed en miskien 'n bietjie koek vir moed. Ons onthou versie vir Dawid en Goliat. 1 Samuel 17 vers 47. Die Here red nie deur swaard of spies nie, want die oorwinning behoort aan hom. Kom ons bid saam. Here Jesus, dankie dat U groter is as al ons probleme. Dankie dat ons nie alleen hoef te wees nie. Help ons om soos Dawid te vertrou en te onthou dat U selfs reuse kan laat val. Amen. Totsiens, maatjies. Moenie bang wees vir jou reus nie. Gooi jou klip van geloof. En deel jou koekies van moed, want 'n bietjie liefde en geloof kan groot dinge doen. Mag julle vandag klein voel in jouself, maar groot in God. Tot volgende keer, maatjies. Totsiens.